Vrijdag en weer eens welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou, ons kyk na die lewe natuurlik van Jakob en Laban en arme Jakob kan net nie wegkom van Laban af nie. Laas week gesien, mag is al goeie probeer nie, kom hier weg hier. Nou het al Skelm probeer wegkom. Laban kom achter hom aan. Kom ons kyk, Genesis 31, 26. Wat het jy aangevrang, vra Laban? Jy het my bedrieg en my dogters soos oorlogsbuit weggevoer. Nou, hier kan een mens amper vra, Laban, hoe kan jy hierdie goed vir Jakob sê? Ek bedoel, jy het al hoeveel keer die ooreenkomst verander, hoeveel keer, Jakob moet letterlik probeer vlug vir sy lewe, vlug vir die seuns en al die goed, en Jakob doen wat hy dink goed is om weg te kom van Laban, en Laban speel so half onskuldig. Die einde van die story is iets, God gaan nog steeds doen met Jakob wat hy wil. Maak jy saak waarvan Laban hom beskuldig nie, maak jy saak hoe Laban hom gaan probeer keer nie. Jakob moet by Esau uitkom en hulle moet versoen. En God het 'n plan met Jakob, nee, onthou, hy die vader van menigte en hy moet die Israel stam moet hy verder vat. So maak jy saak hoe Laban probeer om beskuldig nie. Wie kom het in? Maak jy saak hoe mense jou beskuldig nie. Maak jy saak hoe mense jou probeer afkeer en trek. Jy is baie keer mense naby aan jou, nee. Laban is skoonpa, hy was lief vir Laban, hy het gewerk vir hom, hulle was close geweest. Sy dogters, al hierdie goed, die kleinkinders, al hierdie goed. Maak jy saak hoe naby nie. Soveel keer sal die vijand jou probeer keer, jou probeer aftrek, jou probeer wegkry van Godse drome en planne af. Here se wil gaan plaasvind. Maak jy saak hoe mense jou beskuldig nie, maak jy saak hoe mense jou probeer keer nie, maak jy saak hoe mense probeer struikelblokke voor jou ingooi nie, God se wil gaan waar word in Jakob se lewe. Kom ek bid dit ook vir jou lewe. Hemelse Vader, dankie dat U wil is ja en amen. En U plan met my lewe gaan waar word. En ja, partykeer sê mense goed, partykeer probeer mense ons keer, partykeer verstaan mense nie U plan vir ons lewe nie. Maar Here, U wil sal waar word. Dankie daarvoor, dankie vir U wil, dankie dat U werk in ons lewens en dat U in beheer is. En ons gee dit vir U en ons sê dankie, ek gee my lewe vir U. U is in beheer. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat alreeds bydra, baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as U elke keer dat U 'n video kyk net 'n R10 bydra kan maak, gaan hierdie story net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydra, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede. Geniet hierdie uitsending.